Welkom terug vandag by ons by Talk to Me Cellular. Vandag gaan ons bietjie praat oor iets wat elke Suid-Afrikaner raak: krag, betroubaarheid en onsekerheid daarvan en natuurlik solar energie. As jy moeg is vir beurtkrag, hoë elektrisiteitsrekeninge en self die onsekerheid daarvan, dan is die perfek vir jou. Jy is op die regte plek ingeskakel. Ons gaan vandag bietjie met Gerard praat. OK Gerard, vandag praat ons bietjie oor solar energie. Vertel ons bietjie hoekom. Hoekom solar? Ek dink vandag is 'n goeie tyd om te belê in solar, want behalwe dat dit 'n belegging is, is dit 'n baie goeie prys nou. Waar ons 'n paar jaar terug, ek dink 2 jaar terug, het ons vir een paneel amper R4000 betaal. Ons nou net oor R1000 per paneel betaal. So ek dink dit is 'n goedkoper prys. En is meer stabiel. Dis absoluut meer stabiel. Dis regtig baie interessant. So die kostebesparing is definitief daar. Ek dink verseker. Ek dink vandag se lewe is ons almal gefokus om waar ons kan bietjie rand en sent te bespaar, wil ons graag. So ek dink dit is baie ideaal. En dan vertel ons bietjie, hoe ingewikkeld is hierdie solar energie? Die stelsel wat jy moet opstel of wat ook al daarmee gepaard gaan. Hoe ingewikkeld is dit eintlik? Ja, baie mense dink dit is ingewikkeld, maar dit is eintlik baie eenvoudig. Ons het 'n son. Hy gee vir jou panele krag. Hy gaan na die inverter toe. Die inverter is jou brein van jou hele toestel. Hy sit vir jou meer konstante lyn deur of 'n kraglyn deur en dan het jy jou batterye wat dit stoor vir as die son nie daar is nie, dan het jy werk hy van die batterykrag af. Dit is maar plus minus hoe dit maklik dit is. Elektriesiens doen dit, gekwalifiseerde mense doen dit en doen die installasie. En ja, dit is 'n breinlose, geen probleme proses. So Gerard, vertel ons 'n bietjie meer. Ek het so tussen die lyne gehoor dat daar nog steeds vir jou as 'n besigheid ook ekstra voordele is om solar te gaan. Sal jy sê dit is so en hoekom as jy so Nee, sê? verseker, as 'n besigheidseienaar kan jy dit op jou besigheid of by jou huis kan jy dit installeer en jy kan dit 100% terugeis van belasting af, want jy trek dit van jou besigheidsbelasting af soos 'n rental wat jy gedoen het. Ons reël die finansiering, ons doen daai proses vir jou. So dit is pynloos. En dan net nog so ietsie wat vir my ook interessant was, is hoe veilig is dit vir jou elektriese toestelle om solar te gaan? Ja, dis die groot ding, dis wat nou van praat het van die inverter. Die inverter maak jou kraglyn wat inkom, maak jou meer konstant. So daai ons noem dit spikes, daai spikes wat die krag aan en af, krag aan en af gaan, hy maak dit 'n konstante lyn, so jou yskaste, vrieskaste, stowe hou net langer. Dit hou net langer, want hy het 'n konstante lyn wat deurkom. So daar's nie net 'n besparing nie, dis eintlik goed vir jou toestelle ook. En ek dink in daardie opsig is dit regtig vir iets wat ek persoonlik ook sal konsidereer om te doen dan nou. 'n Paar vrae wat ek gekry het, paar vrae wat ek van mense af gekry het, gaan ek gou-gou vinnig vir jou vra, Gerard. Asseblief. So basies die eerste enetjie wat ek gekry het, werk solar op bewolkte dae? Ja, hy verseker gaan hy werk op bewolkte dae. Jy gaan net minder kry as wat dit 'n volledige sondag is. Jy gaan byvoorbeeld net waar jy sê maar 5 of 6 kW sou gekry het, sal jy 3 of 2 kry. Maar hy werk nog steeds, jy vang nog steeds jou batterykrag op, jy vang nog steeds, jy kry net 'n bietjie minder in. Dit maak vir my heeltemal sin. So op bewolkte dae werk hy dan nou nog steeds. So dit is absoluut ideaal. Kan ek klein begin en later uitbrei? Het die volgende persoon voor. Ja, absoluut. Jy kan nou net 'n inverter insit om dan gee jou elektrisiteit, jou kragtoevoer wat jy nou het, gee vir jou daai batterykrag en jy gebruik dit vanaand. So jy kan 'n besparing daar doen en later sit jy panele by en later bou jy jou stelsel klaar. So nee, verseker kan jy klaar begin. Jy kan net 'n invertertjie insit om jou meer konstante lyn deur te gee. Daar's baie opsies wat jy kan doen om klein te begin en dan groter te gaan. So daar's basies vir elke persoon wat ook al sy behoefte mag wees, is daar 'n oplossing. Van 'n woonstel tot 'n groot huis gaan jy kan bespaar. Dit is baie awesome om te hoor. Die volgende vraagie wat ons ontvang het is solar 'n goeie belegging vir besighede? Nee, verseker, nee, verseker. Baie van die besighede, as die krag val, ons is nie meer seker vandag oor die grid raak ouer. Daar's soveel goed wat regtig element het tot na rigting na solar toe gaan. As die krag af is, dan staan jou besigheid. So ek dink vir sekere belegging, as jy dit by jou huis opsit, jou waarde van jou huis gaan op. So daar is regtig soveel voordele aan solar. En nou, jy het nie kragprobleme nie. Dis die groot voordeel, jy het nie kragprobleme nie. Ja, ek dink dis nou seker maar nie baie lekker om te sê nie, maar in vandag se lewe is dit maar moeilik. Mens weet nooit hoe die beerkragsituasie lyk nie, wanneer daar 'n outage kan wees nie. So ek dink in daardie opsig maak dit vir jou sekuriteit vir jou besigheid ook, want krag is essential. Ek sien ek het 'n paar statistieke saamgebring vir jou, want as jy wil hoor daarna. Ek sien die survey wat ons gedoen het, sê tussen 30 en 60% laer op jou elektrisiteitsrekening. Jy betaal 5 jaar terug, jou besigheidseienaar betaal 5 jaar terug, of as jy 'n lening op jou huis gaan doen, is ook 'n 5 jaar of wat ooreenkoms, en daarna is dit gratis. Daarna is dit absoluut gratis vir dekades. Ek meen, jou panele is 25 jaar waarborg. 25, jy betaal 5 jaar, die waarborg is 25 jaar. Jy ander goed is tussen 10 en 25 jaar waarborg. So jy kry net terug. Jy kry alles net terug. Nee, dit is baie awesome. En dan die volgende dingetjie is wat ek ook bietjie oor wonder, hoe werk registrasie met dit? Soos ek nou gehoor het jy sê, mens kan dit oor 5 jaar terugbetaal. Is daar finansiering beskikbaar? Yes. Hoe werk daardie proses? Finansiering hanteer ons alles vir jou. Ons doen 'n site survey, ons doen die hele proses vir jou. Ons hou jou op hoogte presies wat die proses is en dan reël ons vir jou finansiering en jy betaal soos wat jy 'n kar koop, betaal jy jou bank terug op die toestel. En dan het ek ook gehoor 'n mens moet geregistreer wees by jou diensverskaffer, in die geval seker maar nou Eskom. Hoe werk dit dan nou presies? Ja, soos jou huiseienaars by Centlec of by Eskom, wie ook al jy is, plaasboere is meer Eskom. Jy kan registreer. My eerlike opinie is, ek sal graag wil hê die ouens moet registreer. Daai proses doen jy self. Ons kan jou riglyne gee rondom dit, maar daai proses doen jy absoluut self. Dit is as jy wil fisies terug in die grid insit. So as jy vandag 5 kW gebruik het en jy het 10 opgewek, dan betaal jou diensverskaffer betaal jy daai 5 kW uit. So dan kan 'n ou nog 'n paar rand maak ook uit die ding uit. So ek dink dis wys om te registreer en dit sit terug in die grid en dan kry jy iets terug. Baie interessant. So mens bespaar nie net nie, maar jy kan selfs iets daaruit maak. So ek dink dis dan 'n baie baie goeie voordeel om te hê. So dis die basiese vragies wat ek wou gevra het. Die volgende ding is, Gerard, waar kry ons in die hande? Hoe kontak ons jou? Waar kan ons van jou hoor? Hoe maak? Verband net hier by Talk to Me. Hier by Talk to Me Cellular, soos hy sê, 37B President Steynstraat. Ons sal onder aan die video sal ons ook vir julle 'n kontaknommer los wat julle ons direk kan opskakel. Money.